Johan Lee, hulle noem my Rankat, is maar my handlenaam vir die manne wat die ou daar verstaan. Ek weet nie net om te sê wat ek doen nie. Ek dink die moderne terme is I'm 'n influencer. So ek rig en stig mense. Ek het tot so 2 jaar terug die energie gedraai from self-centered to my medemens. En 'n paar dinge in my lewe gebeur, goeie dinge. En so kyk waar mense soos julle kan help. Kyk dat ons julle nommers vir julle uitkry. Want dit gaan vandag oor social media. You want a product, die daar vir pamflette is verby, ons weet wat ons weet. Jy mors geld. Ek sê ook 'n ding, sy is reg, daar is nie links en regs nie. En ek dink eenvoudig as jy by 'n robot stop vandag, verkeerslig, gaan nou almal dop. Gaan kyk links en regs. Waar is hulle oor? Op die voetjies. And that's where you need to get. Met jou produk. Want jy wil nie jou buurt moet weet nie. Jy wil hê die wêreld moet weet. En partykeer raak mense so 'n bietjie emotional oor eie produk, maar dit is goed om iemand soos hom op okker te kry wat vir ons wysheid en sy insig met ons deel. En daar is 'n ou gesegde wat sê moenie 'n ou gaan judge vir sy baadjie nie. Ek bely vandag toe maar voor kom staan het dog nee. Nee. Hier gaan ons. En kom het binne 5 minute my aandag gehad om en ek wil vir hom baie dankie sê en ek wil baie by hom leer. Oom is soos 'n boom vol eile. Oom praat nie baie vinnig, ou. Jy moet mooi luister, want oom kap ons soos 'n helm gee. Maar verder is ek net hier om julle terug en stig. Ek is besig met projekte in Afrika, produkontwikkeling. Ons moet nou maar vir die mensdom. Die regte woord is om seker for the people of Africa, maar ek maak nie emotional besluite nie, ek maak besigheidsbesluite. So ek gaan waar die nommers is en as die produk jou kan rig en stig en die ou se lewe kan verbeter, dan is dit wat ek doen. Maar my passie is om mense soos julle te vat en te sê, wat doen jy? Kom ek kyk of ek net maar op my pro amigo hart julle kan help dat ons vir julle 'n kort advertensie maak en 'n kragtige ding dat ons net op regte platforms kom en vir julle voete kry, want dis oor wat dit gaan. En in die regte rigting stuur, want partykeer raak ou baie emotional oor jou produk en ons moet onthou die wêreld is nie so emotional noodwendig nie. En dis reg wat oom gesê het. The first person you need to sell to is yourself. Jy moet jouself kan verkoop. Maar baie keer moet ou dalk net 'n ander direksie kyk. Jy is dalk op heeltemal 'n keer 'n platform met jou produk en jy net reg gechannel word. As jy reg gechannel word, dan kan jy hoogtes toe gaan. En dit is my hoop dat elkeen van julle so geseën word deur die Vader as jy afkyk dat jy hoogtevrees kry. Dis dit. Okay.